Hallo, welkom hier so by Farmbook. Oké, okay, ek moes gaan vinnig kom paar taal hier so by Willie Jones, waar skaapel masjienkie van ons. En ja, is bietjie tyd om bietjie nonsens te praat wees, so ek ons doen sommer gou 'n video hier. Kom ons vind gou uit wat doen hulle in die lockdown periode, hoe werk jy goed, kan hulle jou nog help en so voort. So, ons luister. Willie, hoe lyk dit? Andrei, goed om by jou. Nee, aan die gang. Hoor ons het klaar jou hande gespuit. Ja, nee. Ek gou ook help, ek gaan my ontsmettingsstasie hier gebruik. Ja, jy het hom mooi ingerig hier, so jy vat aan niks nie. Nee, ons vat aan niks nie. Ref hom gou weer dan. Jy trap hier. En ons ontsmet daar. Ons gebruik kalsium hypochloriet sommer. Ons doen het al van voor die corona hier was. My personeel doen het nog altyd. Askies, kom ons gaan kry gou jou onderdeeltjies. Ons gaan raai goed deurwerk. Nou sê gou vir my, in hierdie tyd waar dit nou lockdown is, ek sien is een bietjie stiller as gewoonlik, maar jylle is nog bezig. Jylle kan nog die mense help en al die goed. Ja, ek het al my personeel so 2 dae voor die lockdown huis toe gesê, dat die manne kan kos koop en soeke dingetjies sê. Ons draal maskers van die begin van die jaar af vir die fabriek. So, nee, met machine kan ek jylle nie help nie. Dit wat ek in voorraad het en een ouwe nood kan ek seker doen. Maar onderdele kan ek jou mee help. So ons het easy, wat het julle nodig? Julle het net rollerkies. Ja, ja, ons my baas is net rollerkies. Alright, kom ons kry nie die rollerkies. Dis seker nie nodig om hulle op te sit nie. Julle het, julle sal het self opsit. Ja, ons sal het self opsit. Allei goed, ons baas is die rollers nodig en het actually een daai ook wat ons kort. Ok, het jylle die 40 daai? Ja. Right, ek dink dis dit. Ja, dis my basis dit, en dan sê gaan vir my, ek sien jylle is bezig hier so om my ouwerige machine wat jylle is bezig om oor te doen. Hey, enige Jones machine is beter, of enige tweedehandse Jones machine, sippel machine is beter as enige nieuwe ander ene. Ek moet met jou saamstem, ek kan nie strui nie. Dis een ou wat van eienaar verwissel het, so al wat die ou gedoen het, gebring, getraans, moet maar net machine deurgaan, om net alles kyk. Kyk as hy werk en alles het is by mekaar. Jy weet mos, hy gaan nou nie eindelijk fout met die goed nie. Maar die ou wil maar net seker wees, dit wat hy koop is reg. Al die goed is reg, maar seker vir my wat ek gewoon wil hoor is, en ek dink, vir my is dit op hierdie stadium, ek is baie, baie blij, ons het Jones gekoop. Want, vir die een groot rede dat jylle plaaslik is. Hoe sien jy dat hierdie huidige wereldsituasie produksie invoere van parte en hy goed uit ander lande kan beïnvloed? En wat se rol gaan ons plaaslike vervaardigers speel in daai? Weet jy, André, ek sien groot probleme vir die arme mense wat pulmachine van China of in sulke plekke ingevoer het. Kyk, die grense is nou al toe vir 'n rukkie. So ons kan nie, niemand kan onderdele invoer nie. En soos ons wat self vervaardig, dit van by ons, as jy by ons koop, kan jy jou machine kan laat loop. En die ding wat ek ook sien wat gebeur is die tendens nou, ek sien dat die ingevoerde goed ongelooflik duur gaan raak. En dit wat jy kry met die ingevoerde machine, terwyl wat ons jou hierso kan bied, kan ek dink, of is my voor, wat ek sien is, dis 'n geleentheid vir die plaaslike ou om te vervaardig. En ek dink ons kan dit teen 'n beter prys doen as die ingevoerde machine. So as die ou na alles kyk, dink ek is eintlik 'n bedekte seën vir die vervaardiger in Suid-Afrika. Ons kan nog steeds vervaardig en ons kan dit doen vir beter pryse. Ek is in die gelukkige posisie dat ons voer uit hele Afrika, Madagaskar, ons doen Australië. So nou met die wisselkoers gaan ek smaal. Daai help baie. Nou sê gou vir my, kom ons sê wanneer die lockdown en so verby is, nummer 1, wanneer gaan jy weer machine beskikbaar het, dat ek by jou kan instap en sê, ok, right, ek soek een machine? Nee, Andrei, voorraad het ons genoeg. Hier staan robweg 1, 2, 3, 4, 5 pulmachine wat klaar om mekaar is. Ons het genoeg onderdele, daar is by die machine shop ook nog wat bezig is om machine te word. So motors, radkaste, elektriese onderdele het ons alles. So as ek nou, iewerste, as ek nou een skaapel machine soek, jy kan my help.
Ja, daar staan een aanlegje daar. So die eerste ou wat kom kry daai aanlegje, soos hy daar staan. Om een plek te besparen, hierdie een se belt lê daar so, so. Jy sien hom daar lê. En dan net, so, net vinnig, want ek sien julle is ook bezig hier om een beetje te bouwen, te breken en te keren te gaan. Hoe lyk die toekomst in termen van, is julle bezig om nog uit te breien en die productie een beetje op te ruim? Ja, eerst ons is hierdie jaar stout geweest. Ons het by Stronic 6 kW fiber laser gekoop. Okay, maar soos Jones machine... Sê dit vir ons in taal wat ons kan verstaan. Okay, wat dit is, soos Jones machine die tweede beste pulmachine in die wereld bou, doen by Stronic die tweede beste lasersnijers in die wereld. Nou, jy vra altyd, hoe kom tweede beste? Want ek het nog nie iets beter gesien nie. Kyk, een fiber laser is eintlik magic. Dis een laser straalkie wat beweeg en wat die plate uitsny. So ons het reeds een plasma snijer wat tot 50 mm kan sny. So die laser kan tot 25 mm sny. So dis een 6 kW laser wat nou plate gaan sny. So wat nou gaan gebeur is, ons gaan het net vinniger kan doen, meer akkuraat. Want die plasma snijer is nie vinnig of akkuraat genoeg om ons robotcel wat ons so paar jaar teruggekoop het, heeltemal te benut nie. So ons kan maar net eintlik pulmachine rame en 'n sekere paar goed daarmee help. Die lasersnijer sal die tweede week in Mei kom, dan sal ons begin met die installatie. So twee weke daarna dan is ons in produksie. En dit gaan absoluut oor effektiviteit en deursit van masjiene en daai tipe van dinge. Weet jy, Andre, een mens moet iets hê om jou in hierdie land vast te hou. Anders is hy ou lankal in die buitenland gewees. Maar weet jy wat, ons spandeer al ons geld terug in die besigheid. Kom ek sê vir jou, daar is nie 'n besigheid met die hoeveelheid mense wat ons het, wat die toerusting het wat ons het nie. Ek het van die beste CNC machine, ek het van die beste buigmachine, plasma snijer, robotcel en nou die nieuwe laser wat ons insit. Dit is hierdie klein besighede, het dit nie. Jy sien die goed wat ek het, by ouens soos Bell Equipment, jy sien dit by Afrit, jy sien dit by groot companies, jy sien dit nie by Billy en Siska se Jones machine nie. Jy sien dit by groot besighede. So ons investeer, want ek glo dinge gaan beter gaan, en ek het 'n verantwoordelikheid teenoor my dorp, ek het 'n verantwoordelikheid teenoor my dorp en sy mense, almal wat in hierdie dorp bly. Hierdie dorp maak staat op Jones machine. Ek moet aangaan. Ek stem 100% saam en ek denk dis die attitude wat ons allemaal moet probeer vat. Ek meen, ons is hier so, waar gaat ons nou heen gaan? So ons moet dit maar net maak werk. As iemand die lig afsit, sal ek hier ou wees vir die lig afsit hier so. Ek gaan nie, weet jy, ek is lief vir my gemeenskap, ek is lief vir wat ek doen. Hierdie is my lewe. En ek kan nie sien hoe moet die ou nou gaan oorbegin. Weet jy, hoeveel mense gaan ons in die steek laat? As jy praat van die gemeenskap by die kerk, die gemeenskap by die skool, die munisipaliteit, soveel mense. In hierdie dorp, ek meen, een hand was hier aan die ene. Niemand het geld op hierdie stadium nie. Ek kan nou vir jou wys, die dorp se pomp en motor staan nie wat ons besig is om op te doen vir die watersupply. So, dit is... Ek stem 100% saam met jou. Ek het 'n plekkie hier so, en ek gaan my plekkie maar vol staan, dis ongelukkig maar hoe dit is. Right, so dit is Willie Jones hier by Jones Machine. Ek stem saam met hom, ek sal help om die ligte af te sit as dit dan nou is wat op die einde van die dag moet gebeur. Maar, so ek het my paarkies en goeders gekry, also, het hulle vir my, en dan, ja, so dis hier van Koster af. Tot volgende keer, groete.